is nou op pad Leeupoort toe, Vakansie Dorp toe. Ons het uit Bella het ons vir R516 gevat, Desember toe. Asseblief as julle hierdie pad ry, wees maar verdag. Daar is vlakvarke met die pad oor hardloop. Ons was gelukkig geweest om dit betyds te gesien het, ander motoriste gewaarsku. So die spoedlimiet is 120 km/h, maar ons almal ken wild, as hulle oor die pad wil hardloop hulle worry nie oor wat se spoed jy ry nie. Is die pad redelijk hobbelerig. So verskom maar as die video 'n bietjie spring. Wat gebruik ons om ons toere te doen? Ons gebruik Google Maps. By 4 pronk kuier vandag hier in Leeupoort. Hiervoor is die ingang tot die Leeupoort Vakansie Dorp, waar ons gaan bly vir 'n paar dae. Ons gaan hierso bly in 'n gastehuis. Kom ons kyk of ons hier gaan inkom. Ons is 2.1 meter hoog. En my bakkie is 'n bietjie hoor is dit. Gaan met 'n bietjie skuins. Daar is verby. Goeiedag. Goed en self. Lani, dankie. Ons is nou binne in Leeupoort Vakansiedorp. Ons ry agter Elsa, die eienaar van die gastehuis. Sy gaan ons na die gastehuis toe vat. So geniet die scenery. Dit lyk nogal baie mooi hierso. Ons gaan later aan ook 'n bietjie explore, vir julle 'n bietjie meer wys van die vakansieoord, die vakansiedorp altans. So 'n bietjie kyk en 'n bietjie meer mense in die hande te kry wat ons 'n bietjie meer kan vertel.
mense net sê dit so rukkie terug goed gereën hier so. Ja. Nou, in hierdie vakansiedorp loop die wilde diere oralste rond. Jy kan klaarblyklik hulle 'n bietjie voer en daai goeders ook. So as jy hier binnekant ry op pad na 'n gastehuis toe of iets, wees maar op die uitkyk. Moenie 'n diertjie raak ry nie. Hier is die gastehuis in Leeupoort Vakansiedorp waar ons gaan bly. En ons gaan julle 'n bietjie nader wys, nog meer video's en foto's van al die wilde diertjies wat hier rondhardloop. So, stay tuned. Ons verken die omgewing en op pad na Desember toe, by Kudeskop.
loop ons toe die koöperasie raak. Wat 'n aangename verrassing. Ons ry vandag 'n bietjie rond hier binnekant in Leeupoort, dis 'n vakansiedorp. Hier reg voor ons is die gemeenskapsaal, biblioteek en die jeugsky. So jy daarmee ietsie om te doen ook hier binnekant. So kom ons kyk 'n bietjie, ons verken so 'n bietjie die plek hier binne. Die spoedlimiet hier binnekant is 25 km/h. Dit is om te help dat jy nie die diere en goed gaan raakry en doodry nie. Hier is verskriklik baie diere. So mense kyk maar eers uit na hulle, dat jy hulle nie raakry nie. Hier is 'n karavaanpark ook. Draai gou 'n bietjie regs, hierso in Umbata paadjie Ferox lyn. Dit is waar die karavaanpark is. Lieflike plek hierdie. En so draai ook ry deur die karavaanpark wat jy kan sien. Soos ons verneem ook, is hulle tans besig om die karavaanpark op te gradeer. Hulle het so pas klaar gemaak met hulle swembad. Die spruitjies wat deur die plek loop is ongelukkig nou almal droog as gevolg van die droogte wat hulle gehad het. Hier reg voor julle is die karavaanpark se admisieblokke.
is 'n natuurreservaat ook op die perseel. Ons gaan 'n bietjie later aan, gaan ons 'n bietjie daar 'n draai maak en kyk hoe dit lyk daar. En ja, dan neem ons 'n videoetjie vir julle daarvan. Soos julle kan sien, oralste is daar, dit is net bos. Jou bokkies en vlakvarke en zebras hardloop die hele plek vol. So dis kom hier jou spoedlimiet 25 km/h is. En hier is die ingang waar ons ingekom het. Ons gaan nou so 'n bietjie regstrak. Ek dink amper die straat se naam is Muisvolstraat. Julle sal ook sien, baie van die plekke is daar nie huise op nie. Dit is geklassifiseer as 'n natuurreservaat. Dit was die ou Strydom-plaas gewees wat hulle verkoop het op 'n auction, en die munisipaliteit van Desember het die grond toe nou oorgekoop en hulle verkoop die huisies uit die grond as sulks aan lede van die publiek wat belangstel om dit te koop. Hier is 'n hele paar huisies op hierdie perseel, so tussen 800 en 850 huisies. Hier is baie leë erwe ook te koop, maar ek moet sê, dit is heel rustig hierso. As jy nou nie meer lus is vir 'n gejaag in die stad en daai goed nie, jy kom hier na toe en jy kom ontspan. Kom ons kyk, ek sien hier voor is daar bokkies. Kom ons kyk of ons dit kan, of hulle nie gaan skrik nie. Ja, hardloop hulle ongelukkig nou weg. En as jy hou daarvan om na voëls te kyk, hier is 'n ontsettend groot verskeidenheid van voëls in die plek. Ons het vanmôre het ons juis 'n hele paar van hulle gesien. Hulle is asof hulle vir ons kom groet het vanmôre. Maar ja, ek moet julle waarsku, dit is ontsettend warm hierdie kant. Vanmôre net so voor 10, as ek hom reg onthou, het ons al klaar staan op 26 grade. Gister het ons geword hier by die 38, 40 grade. Ja, dit klink nou nie warm nie, maar die humiditeit is verskriklik. Jy het ook heeltyd in jou kamer jou aircon aan, jy sit hom nie af.
soos julle kan sien ook hierso, jy kan hier rondloop, swembad toe en terug. Goeiemôre. En tot laat in die aand, niemand pla jou nie. Jy sal ook sien by meeste van die interseksies, kry jy so 'n bordjie wat vir jou meer wys waar die plekke is. So ja. Ons gaan 'n bietjie vandag deur die natuurreservaat ry in Leeupoort. So 'n bietjie sien wat se diere ons kan sien. Die spoedlimiet hier binnekant is 20 km/h. So ons sal nie baie vinnig ry nie. Die diere hardloop oor die pad. So jy is nou in hulle omgewing, so jy moet maar die reëls hou by, as ek dit so kan stel. Gehoorsaam. Hierso sê hulle, hierso motoriste gebruik die paai op eie risiko. Ons draai net so. Gebruik die paai op eie risiko. So ja, kom ons gaan kyk maar hoe lyk die paaie hierso. Nou kan jy ook sien 20 km/h. Dis verkieslik moet jy maar 'n bietjie stadiger as dit ry. Dat jy genoeg tyd het om te kan stop indien dit nodig is. Jy kan die binnekant ry ook 4x2. Hier is binnekant is hier 'n 4x4 roete ook. So ons sal sien, miskien ry ons om per ongeluk raak, miskien ry ons om mis. Ons gaan nou nie vandag uit om te gaan soek na die 4x4 roete nie. Ons is baie bevoorreg gewees om 'n suspension geborg te kry by APG, African Parts Group. Die suspension wat my bakkie in het, dis 'n 2016 Ford Ranger 2.2 dubbelkajuit 4x4 is raw 4x4 suspension. Die suspension word gemaak in Australië en dit word getoets ook in Australië. Nou soos almal weet, is Australië se grondpaaie en roetes 'n klein bietjie erger as wat Suid-Afrika se is. Vir julle sê, die suspension is wonderlik. Ek kan nie kla oor hom nie. Jy ry met hom op 'n grondpad, dan is dit asof jy op 'n teerpad ry. Jy kan 120 ry op 'n grondpad, jy gaan dit glad nie eens 'n verskil voel nie. Baie dankie aan APG vir daai borg ook. Hier voor, weet nie of julle kan sien nie, is daar bokkies by die binnekant in die bos. Daar loop wilde beeste soos dit vir my lyk. Kom ons kyk of ons kan nader kom. Dan was die winch, ek het 'n winch op van ook geborg deur APG, African Parts Group. Dis 'n one winch. Ons het hom nog nie getoets nie. Ons kyk maar of ons op 'n plekkie kry waar 'n mens kan vasval dat jy hom kan toets. Dit is 'n wonderlike ding om te hê.
Julle kan ook gaan kyk op die website www.theweekendwarriors.co.za vir meer inligting. As jy 'n lid is van 4x4 Prong wat jy maandelikse lidfooie betaal, dan kan jy ook afslag kry op dit. Kom ons kyk. Ek weet nie of julle kan sien nie. Daar hardloop die blou williewese. Kom ons kyk of ons nog nader kan kom. Dit nou nie, nee, ons nie kan nie. Ok, kom ons kyk, daar kry ons hulle verder op die paadjie verder. Bietjie agteruit gaan. Dan is terwyl jy op die website is theweekendwarriors.co.za. Kyk 'n bietjie na die spotlights ook wat hulle op het daar. Vision X. 'n Wonderlike spotlights in die aand. Hy skyn baie ver en baie duidelik. En weer eens dankie aan All About 4x4 wat dit vir my alles geïnstalleer het. Mense, is ons Approved Fitment Center in die Johannesburg-Vaal driehoek area. Meer die details kan julle ons self kontak ook. Vir my nommer is 084-355-438. Dan sê ek julle al die kontak details vir julle kan deurgee. Hier voorloop hulle. Môre? Kom ons kyk. Ek dink ons is 'n bietjie ver vir die kamera om dit op te tel. Maar ja, hier kruis hulle die pad. Dit is hoekom dit so belangrik is om 20 km/h of stadiger te ry deur die natuurreservaat. Ons kyk wat se diere is hier nog. Klaar blyklik is hier kameelperde. Hier's baie vlakvarke, hier's nyalas, hier's rooibokkies. Hier's tot miskryers wat hier rondloop. So maar asseblief kyk maar 'n bietjie uit, moenie nou asprous doodry nie. Dit is nie baie nice nie. Ons is weer die wild gespot. Lyk soos die blou williewese saam met die zebras.
Soos wat ons deur die strate ry, hoop ons nog om wild te sien. Elke boom het 'n identifiseringsplaatjie op wat jou sê wat se boom dit is en hoe oud die boom is. Geen bome of takke mag afgebreek word nie. Soos ons ry, hoor jy gesuis van die sonbesies en niks anders as 'n rustige stilte nie. Hier is 3 swembaddens, 2 restaurante, 'n goed toegeruste winkel, asook 'n borrelstoer op Leeupoort Vakansiedorp. Jy kan ook leë-erwe asook klaargeboude huise hier koop. Soos julle kan sien, is daar geen of baie lae omheining om die huise. Dit is vir die diere om vrylik te kan rondbeweeg. Die inwoners voer ook spesiale kos vir die diere, omdat dit so droog is en die kos skaars is. Die kameelperde kom slegs in die wintermaande tot in die residensiële areas, wanneer kos skaars is in die bos.
gerook en sy vrou, maar as sy haar boude nou draai en sy gaan in en sy, ek wil daai ding probeer wegvat. Gaan nie boba. Kyk, stap sy daar klip uit op. Hoe klink my? Gaan daai ding probeer wegvat. So maak ek daai net eers weg. Ons gaan tuis by Elsa en Daan Juffer. Hulle gastehuis is gelê in Kwyfelstraat. Jy kan kies of jy etes ingesluit moet wees en of jy selfsorg verkies. Hier het ons geleer wat hartsmense werklik beteken. Hulle is werklik wonderlike mense, ons so tuis laat voel. Ons het soos familie en nie gaste gevoel nie. Hulle het uit pad uitgegaan om ons vakansie onvergeetlik te maak. Vra waarvoor jy lus is om te eet en of daar enigiets is wat ons verkies om te drink en te eet. Ons kamer was toegerus met volledige badkamer en handdoeke, gerieflike bed en vars skoon beddegoed, asook ligversorging. Ons sal oor en oor weer Leeupoort toe gaan, al is dit net om weer by Tannie Elsa en oom Daan te gaan kuier. Die Juffers is ook trotse eienaars van Sunrise Tours en Transfers. Hulle doen ook dagtoere na Sun City, Pilansberg Natuurreservaat en na die Renoster en Leeupark. Vervoer vanaf die lughawe is ook beskikbaar. Hulle bied ook Kruger Nasionale Park toere aan wat vervoer, akkommodasie en verskillende pakkette insluit. Vir meer inligting kontak gerus vir Elsa Juffer op 082 825 738 of 082 555 2882.